Welkom terug en vandag is ons by les 14 en dit sê God het nie 'n betekenislose wêreld geskep nie. Hierdie is 'n uitdagende les. Dis een van daardie lesse wat ek dink baie weerstand na vore kan kom. In hierdie oefening word ons genooi om diep af te daal in ons persoonlike verskrikingstoneel. Oorlog, huishoudelike geweld, verhongerde kinders, hartaanvalle, ongeneeslike siektes. Die dinge wat ons werklik bang maak. Die dinge wat ons bitter maak, kwaad, vreesbevange. Die dinge wat maak dat jy nie eers die huis wil verlaat nie, want jy weet wat alles kan gebeur. Maar binne die konteks van die kursus word ons herinner, hierdie dinge is nie werklik nie, want God het hulle nie geskep nie. Dis die stelling wat 'n Course in Miracles maak. Wat God nie geskep het nie, bestaan nie in waarheid nie. En dus is hierdie dinge ook betekenisloos. Nie omdat hulle nie pynlik is nie, maar omdat hulle nie van God afkom nie. 'n Wêreld wat vol lyding en vrees is nie die wêreld wat God geskep het nie. Hierdie les is 'n uitnodiging om daardie diep fout te sien. Ons het vergeet wie ons is. En omdat ons vergeet het, sien ons nie die wêreld, die lewe of onsself soos dit in waarheid is nie. Die les vra van ons om te kyk na daardie pynlike areas. Maar dit sê ook duidelik, doen dit met 'n mate. Dis 'n stap in 'n proses en jy gaan nie hier agtergelaat word nie. En dit bring 'n mate van verligting, want ja, dit is moeilik om te kyk na dinge wat seermaak, maar jy word nie gevra om dit alleen te doen nie. Ek glo hierdie les herinner ons ook daaraan dat, ten spyte van al die woorde oor vrede, vreugde en lig, die kursus baie nader is aan innerlike terapie, aan genesing, as enigiets anders. Dis nie altyd lig en liefde en ascended masters nie. Dit is harde werk, dis introspeksie, dis selfondersoek. En dit vra van ons om daardie donker plekke te betree. Die plekke wat seermaak, wat voel asof die lig hulle nie kan bereik nie. En dit sê, gaan in, ek loop saam met jou. En dis die belofte en ware genesing. Jy is nie alleen nie. Soos met 'n goeie terapeut of geneeser, hulle trek nie jou pyn eenvoudig uit jou uit nie, maar hulle sê, as jy hierdie pad saam met my loop, sal ek jou help verstaan. Ons sal die patroon saam ongedaan maak. En jy sal vrede ken. Jy sal bevryding ken. Dis wat die kursus ook aan ons beloof. Dat jy nie alleen hoef te wees nie. Dat jy nie in die donker vasgevang is nie. Jy is 'n skepping van liefde. En hierdie pad herinner jou daaraan. Les 14 is harde werk. Maar is ook 'n herinnering aan die toewyding wat jy en ek gemaak het om geheg te raak aan genesing en om te onthou wie en wat ons in waarheid is. Ons neem hierdie reis nie alleen nie. Ons broers en susters loop saam. En juis daarom is daar hoop. Juis daarom sal ons onthou. Ons sal genees. Dankie dat jy hier is. Vergewe, sien anders. Leef in lig.